gaan het my oë oopgemaak het, is ek maar op die plaas. Dis hartseer om van die plaas af te gaan met jy so lief het. Hy is deel van jou, maar jy kan nie net van herinnering lewe nie. As jou lewe bedreig word, dan moet jy vorentoe beweeg. Want hulle praat kak, hulle het iewers nie self gesit. Ek sê bang hulle fokken ou my dop, verstaan jy wat ek sê? Hy hou die wapen op oupa se kop en hy trek die sneller. Ek sê dat my God wees genadig. En toe vat ek my handkarbyn wat gelaai is, ek sê oh you want money. En ek sit hom op vuur. En toe ek van vuur sit sê die kortekie, toe sien hy dit. Toe sê hy, oh it's a machine gun. Ek leef in vrees. Ek weet nie hoe om dit, ek kan nie self daar oor kom. Vloek om myself opsluit. Hierdie voet, as hy beskou. As hy die hoge. Die sister die gemeenskap. Watch your still lives, but our properties. Wat hy mense dink net, ander mense se bloed is nie dieselfde as hulle se. Alhoewel ons bloed dieselfde almal rooi is.